Februari 2021. Ons kan onmiddellijk beginnen met die vergaderings. Ik weet niet of die enige iemand wat die vergadering wil open moet oomblik van stilte of gebed. Goed, baie dankie Eben. Raadslid Saul sal vir ons open met gebed. Raadslid Saul. Môre almal, kan ons oor toe maak. Onze dierbare Hemelse Vader, ons sê vir baie dankie vir 'n dag soos vandag, Here. 'n Oggend wat ons kan by mekaar kom, Here, wat ons kan dinge bespreek van ons gemeenskap, Here. Here, ek wil u wat vandag, wat daarvoor is die speaker, Here, die munisipale bestuurder, Here, en almal ons kollegas, Here, wees vandag met ons, Here, die besluite wat ons maak, Here. Ek vra dit in Jesus wonderlike naam met baie danksegging. Amen. Baie dankie. Raadslid Sauls, ek wil ook net die volgende doen, en ek wil baie graag hê ons moet miskien 'n oomblik van stilte handhaaf. Ek weet nie wie van julle allemaal bewus is nie, maar Jantjie se skoonsister is oorlede so 'n week of twee gelede, en ook Annelies Jonker van die koöperatiewe, ag, van die administrasie gedeelte, haar vader is oorlede. So ek wil net vra dat ons asseblief 'n minuut van stilte sal handhaaf. Dankie. Yes, we can. Baie dankie. Thank you. Ek het die volgende verskonings gekry van raadslede vir vanoggend se vergadering. Raadsdame Martinus, sy is betrokke by 'n SAGA vergadering, en ook raadslid Tunisi wat ongesteld is. Kan MM, dan kan die aangaan. Ja, van die ambtenaar se kant, speakers, al die direkteure is teenwoordig, behalwe die CFO, meneer Hannes van Biljoen, wat ook vandag net af is vir mediese redes, maar meneer Sean Stanley van die Finansies Departement sal instaan vir hom. Ek sien die burgemeester se hand was op, so ek weet nie of hy vir hom eerste geleentheid nog wil gee nie. Burgemeester? Speaker, ek wil net vra, net voor jy die raadslede verskoning gemaak het, want ek sien nog nie vir raadslid Europa en raadslid byke in die vergadering nie, of Salali? Kan net vir hulle uitstuur weer. Byker. Ek sien nie een van hulle op die skerm nie. Ek wonder, Elsiebe, kan jy miskien, is Elsiebe in? Ja. Speaker, Elsiebe is gewoon net besig saam om te hoor of hulle op die lyn is, so hulle sal seker binne die volgende paar minute inskakel. Goed, ek dink dan, wag ons maar so 'n klein tydjie. Ons kan eindelijk maar aangaan met die notule, want die ander punte waar daar is maar net basis vir kennisname omtrent. Korrek. Ja, speaker, die agenda is voor ons en dit sê basis dat die notules van die vorige vergaderings staan oor. So, ek dink daar is enige notules wat aangeheg so bekragtiging. Marius, kan jy miskien vir ons net lig gee? Nee, ek dink
MM, die notule sal by die gewone raadsvergadering sal het voorgelê word. Hierdie is maar net die speciale raadsvergadering. Dis reg, ja. Dis... Goed. Punt nummer 9 is daar die terugvoering vanaf raadslede oor vergaderings bygewoon. Die SAGA vergaderings vind allemaal van volgende week af plaas eers. So daar was nie SAGA vergaderings waarby raadslede terugvoering moes gegee het nie. Goed, ek dink ons kan aangaan na punt 10 toe. Burgemeester? Voorzitter, ek het nie iets om mee te deel nie, behalwe ook net my medelye aan die afgestorvenes families, en ook dat ek aan elke geseënde vergadering wil toewens. Dat is net speciaal wat ek wil meedeel nie. Dankie. Dankie, burgemeester. Ons gaan nog so 'n minuut of twee wacht om te kyk of ons nie die ander twee raadslede kan opkry nie. Burgemeester Elsevier het nou contact gemaakt met albei van hulle, lyk my hulle is besig om in te skakel, so miskien sal het wys wees om net so 2 minute vir hulle kans te gee en dan die vergadering te hervat. 100%, ons maak so.
Marag. Ja. Goed, ik kan al voortgaan. Oké, baie dankie speaker, raadslede, jammer voor die oponthoud. Ik denk dat we gaan op die agenda item 11, items wat naar die raad verwijs is vir oorweging. 11.1 is die vervreemding van grond 4 Fontein Boerdery, erf 1337-1338 te Napier. Die item is op bladzij 4 van die agenda en jy sal sien die doel van die verslag is om oorweging te skenk om een bestaande erwe of kleinhoeves 1337 en 1338 van Napier te vervreem aan 4 Fontein Boere vir die oprichting van kantore en een pakstoor vir hulle huidige operaties wat baie na aan die twee erwe gelee is. En ek denk, speaker, net so 'n bietjie achtergrond, daar is een aansoek ontvang van 4 Fontein Boerdery, is nou een aangeleentheid wat een hele tydjie nou al aan die gang is. Daar was een bevorige raadsvergadering in December ook een besluit gemaakt hieromtrent dat ons gaan kyk na alternatieve grond vir die oprichting van die pakstoor en dan ook die kantore van 4 Fontein. Die terreinbesoek het plaasgevind op 1 Februari waar daar een delegatie van die munisipaliteit wat opgemaak is uit raadslede en relevante ambtenarij. En daar is ooreengekom met 4 Fontein Boerdery oor die specifieke twee erwe, 1337 en 1338 in Napier. Ons het een aanbod ontvang van 4 Fontein Boerdery vir R400.000 vir albei erwe. Jy sal merk, daar was oorspronkelijk was daar municipale waardasie gedoen vir omtrent so net oor R1 miljoen. Daar was op een veiling ook op een stadium waar die prijse wat ingekom het baie laar was as die municipale waardasie en ook dan ook die DTP waardasie op daar die stadium. Daar was toe hersiene waardasie gedoen in 2018 en die prijs het omtrent ingekom vir die een erf 218.000 en dan over die ander erf was het 144.000. So jy sal merk dat die aanbod van 400.000 per erf is natuurlijk baie hoër as die hersiene waardasie en dit is ook om van die bestuurse kant af ons eintlik die geleentheid daarin sien. Ek dink is nie moeilik om het in acht te neem dat werksgeleenthede op hierdie stadium is natuurlijk van kardinale belang. Ons is nou so pas wat ons oor die tweede vlaag van COVID-19 is. Ons is baie deeglik bewus van die implikasie van die lockdown en ook natuurlijk die pandemie op die ekonomie van die area. En dit is hoekom hierdie so 'n welkome propositie is van 4 Fontein Boerdery om natuurlijk die ekonomie te stimuleer en vooral die nodige werksgeleenthede te kan skep. So, speaker, die aanbeveling van die bestuur is is op bladsy 8 van die agenda. Jy sal sien die aanbeveling dui as volg. Nommer 1, aangesien die eiendomme in gevolge artikel 4.2 van die plaaslike van die MFMI nie vir lewering van minimum vlak van dienste benodig word nie, dat daar in beginsel goedkeuring verleen word vir die verkoop van erwe 1337 en 1338 in Napier. Nommer 2, dat die raad kennis neem van die aanbod van 4 Fontein Boerdery vir beide erwe in Napier, en dat die raad kennis neem van die toekomstige ekonomiese impak wat die totale ontwikkeling tot die streek sal hê, as ook die groot aantal werksgeleenthede wat binnen KAM area geskep sal word. Jy sal sien binnen in die item, die inhoud van die item, word gepraat van omtrent 8000 person days werks, so dat is heel wat werksgeleenthede wat geskep gaan word in die verband. En dan natuurlijk dat daar na uitvoering van die terreininspeksie wat op 1 Februari 2021 gehou word, dat hierdie beide erwe 1337 en 1338 in Napier as die mees geskikte erwe vir die ontwikkeling van die 4 Fontein Boerdery vir 'n pakstoor en kantoor ooreengekom is. Dat erf 1337 Napier met 'n grootte van 2.1 hektaar en die markwaarde van 218.000
aan Vierfontein boerdery vervreem mag word teen die prijs van R400.000, dat ook erf 1338 met een grootte van 1.4 hectare ook teen een bedrag van R400.000 aan Vierfontein boerdery vervreem word. En dan ook aangezien die ontwikkeling onafhankelijk op albei erwe sal plaasvind, hoef die twee erwe op hierdie stadium nie geconsolideerd te word nie. Dat alle wetlike processen in plek gesteld zal worden, wat insluit die publieke kennisname van die raad, dat die raad natuurlijk die publieke kennis stel van ons voornemen om die erwe te vervreem, en dat die opstel van de koopooreenkoms en oordrag van die grond achterna sal geskied, en dan ook dat toestemming word gegee dat die volledige bouwplannen reeds oorweeg kan word voordat die oordrag van die eiendom plaasvind, en dan natuurlijk dat Vierfontein boerdery self verantwoordelikheid aanvaar vir alle munisipale dienste wat op die erwe aangebring moet word. So dit is basis in een netedop die achtergrond van die item speaker en raadslede, en dan natuurlijk die bestuursaanbeveling so vervat op bladsy 8 van hierdie agenda. Baie dankie. Goed, baie dankie MM. Goed, raadslede, kan ek voorstel kry vir die aanvaarding van die bestuursaanbeveling? Raadslid Jacobs? Ik ja, die geleentheid. Ek is die speciale raadsvergadering dat vandag om twee stukke grond te verkoop. Nou, ek neem aan die dringendheid van die saak is ook in die offerbrief wat van Vierfontein ontvang is, dat hulle teen einde van die jaar reeds daar faciliteit op en aan die gang wil hê. Wat vir my laat verstaan, hoekom is 'n speciale raadsvergadering doen om het so vinnig afgehandel te kry. So nou, my eerste kwelling is rondom die prys. Ons het nou in die laaste 2-3 jaar heel wat gewissel met die waardasies van hierdie erwe, en hulle kom nou van R73 na vierkante meter, was so hoog as dit gewees, dit was al baie laag gewees, dit was maar net opinies gewees, want dit is maar wat de waardasie is. Ons eie municipale waardasie vir die twee erwe is R49.50 per vierkante meter. Die prijs op die tafel wat is vandag het is R27 per vierkante meter en R18 per vierkante meter. So my eerste vraag aan die bestuur sal wees, spesifiek meneer Philips, wat is die effek van die waardasie? Want sou ons hierdie erwe nou verkoop vir hierdie pryse, dan bevestig ons as die verkoper die markwaarde as ook die waardasie van 'n erwe teen R27 en R18 per vierkante meter, wat die helfte is van die huidige munisipale waardasie. So my eerste vraag is, hoe affekteer die verkoop van hierdie erwe teen hierdie prys die totale waardasierol van Kaapbegallis munisipaliteit? Is ons waardasierol dan nou dubbeld van wat het moet wees, en is ons eiendomme eintlik die helfte werd van dit wat op die waardasierol is? My tweede vraag is gaan rondom die tydsbestuur van die hele aangeleentheid. Nou, daar is 'n paar voorwaardes in die verkoop nou van hierdie, byvoorbeeld soos ons by die planne vinniger oorweeg, onmiddellik oorweeg voor die verkoop van die grond en die oordrag daarvan, moet ons die planne oorweeg. Nou, my volgende vraag is op die oomblik is daar grond gezoneer as landbouw. Sodra daar toegevoegde waarde tot landbouw is, behoort die zonering verander te word, want hulle gaan 'n pakhuis en kantore daar bedryf. Die effect daarvan is dit gaan beteken dat omgevingsimpakstudies geactiveer gaan word daardeur, wat gaan beteken dat daai prosesse gevolg gaan moet word. Daar is ook 'n natuurlijke stroompie daar, so my heel eerste vraag sou wees, wat gebeur met al die afvalwater op daai projek? So ek weet jy, ek is bekommerd oor die waardasierol, ek is bekommerd oor die sonering, oor die tydsgeleef, en dan verstaan ek ook nie die punt rondom die consolidatie nie. Hoekom is dit nie nodig om te consolideer nie? Gaan hulle op die twee erwe twee onafhanklike strukture opsit van mekaar? Dis maar net sommer 'n toevallige vraag. So dit is my twee groot hoofkommernisse wat ek wil graag beantwoord in die bestuur. Dankie, spreker. Dankie, MM. Ja, ja. Baie dankie, spreker. Ek dink raadslid Zone dit baie goed opgemerk rondom die dringendheid van die aangeleentheid, dis ook om dit op die speciale vergadering vandag ter tafel gelees, dis juist omdat ons wil kyk, ons verstaan die ekonomiese impak wat het kan teweegbring, en dis ook om ons alles in ons vermoë wil doen om ten minste die proses vinniger te laat aangaan. Dink Vierfontein het aangedui in hulle skrywe dat hulle beplan om ten minste vir die 2021 seisoen
wil hulle al die pakstoor gereed hê sodat hulle dit kan in gebruik neem sodra vrugte of die produkte begin verpak word. Ek gaan net vra dat Tracy Stone gewoon net vir ons 'n bietjie aanduiding gee rondom die ander vrae wat gestel is deur Raadslid Jacobs en dan ook Marius en opsigte van die waardasie self. Kan julle gewoon net vir ons 'n bietjie toelig daaroor en dankie. Speaker, kan ek gou iets op vra? Ja. Speaker. Raadsheer Jantjies wil ook iets sê, asseblief, nee? Goed, seker, Raadsheer Jantjies. Ek kan maar praat. Ja, speaker, dankie. Ek dink dat dit staan in die aanbeveling ook dat die Vierfontein boerdery hulle gaan eerste net die 1F ontwikkel. Dit is die rede hoekom daar nie nodig is nou om nou die erwe te konsolideer. Hulle gaan dit natuurlik later konsolideer, maar die ontwikkeling wat nou gaan plaasvind gaan net op die 1R wees. So dit is net wat ek wil sê op een van die vrae wat Raadslid Jacobs daar gevra het. Dankie. Dankie Raadslid Jantjies. Goed, Tracy. Sorry, thank you, Speaker. Yeah, Speaker, maybe if I can just comment, Town Planner unfortunately has another meeting at this stage, but we have confirmed with them, if the use of the premises is just for a packaging shed, you know, related to the agricultural purposes, they can proceed with the current zoning. If, however, they want to bring in other uses, then that may well require a consent use or, you know, or rezoning depending on what they actually wanted to do. Thank you, Tracy. Goed, enige verdere vrae rondom die aangeleentheid? Okay, Marius, can you maybe just, kan jy bespreek vir ons 'n bietjie toelig rondom die waardasie self, die vraag wat Raadslid Jacobs gevra het? Ja, die waardasie was maar gebaseer, ek het daar vir jou bladsy 6 volledige waardasies ingeskryf, soos het tans in die waardasie rol is, en dan net die raad, na die veiling wat daar gehou is, hier so onthou, daar was 'n veiling waar ons nie naast en by die prijse gekry het wat die op die waardasie rol gewees het die, onderaan bladsy 6, begin bladsy 7 sal jy sien, ons het maar, ek het nou die ander erwes in uitgehaal net om die punt korter te maak, maar ons bijvoorbeeld maar op hierdie spesifieke erf van 1337, sy municipale waardasie was 1.6 miljoen, en daarop het ons op die vorige veiling het ons maar net 210.000 rand aanbod gekry, en waar ons op 1338 een aanbod gekry van 220.000 rand. En toe het ons, was daar gesprek met die waardeerder, wat toe die waardasies aangepas het en gesê het, na aanleiding van wat op die veiling gebeur het, sal redelike veilige waardasie wees, die 218.000 vir 1337 en 144.000 vir 1338. 1338 se waardasie is so laag as omdat hy op die hoek is, en daar is 'n gedeelte van hom wat die basis ontoeganklik is, omdat hy so skuins teen die hellinkie lê. So dis 1338 se waarde, so 144.000. So dit was toe die, wat die raad besluit het, op die raadsbesluit 112 van 2019, dat dit nou voortaan die waarde sal wees, van die twee spesifieke erwe. Nie in algemeen besluit, die algemene waardasie rol tot nie geklaar word het. Dit was maar net hierdie erwe wat wel deur die bidproses was, wat die veiling gedien het dan. So dis maar min of meer wat die proses van hoe ons hulle by die waarde uitgekom het by die raadsbesluit van 8 Desember. Ja. Goed, ja, baie dankie Marius. Ek dink wat Raadslid Zoon Jacobs ook uitgelig het, is dit mag blyk dat die waardasie, soos wat ons huidiglik op ons waardasie rol, dan eindelijk in effek oorskat is, as ons kyk na die pryse wat ons by veilings gekry het, en dan ook na die aanbiedinge wat ons nou gekry het. So ons sal net daar rondom ook moet aandag skenk aan die waardasie rol op hierdie stadium. Burgemeester, ek sien daar is nog 'n paar hande van raadslede. Burgemeester? Ja, ek het my handjie opgestel.
Burgemeester, dan zijn we af. Speaker, terwijl ik wacht voor die burgemeester, kan ons misschien net sê die dag, op die on-site inspection het Vierfontein aangeduid dat hulle is reg om, hulle wil baie graag, hulle seisoen begin in juni maand, dan wil hulle reeds die pakstoer in gebruik neem. Hulle wil reeds hierdie jaar al pak, en op die, met die on-site inspection was ook goed wat interessant uitgekom het was, ons het altijd gedink is net die 2 of 3 maande, dan is die besie seisoen voorbij. Dit is glad nie so, en die maande beplan om tot in januari, februari nog te pak, want hulle pak tans op plekke soos Swellendam en op Robertson, waar hulle ook van die vrugte moontlik hierdie kant toe kan ry, om hier te kom pak. Met die gevolg is hierdie pakstoer gaan nie net vir 1 of 2 maande staan nie, hulle gaan ook produkte inry om verder te kan pak, wat vir ons uit die toerisme oogpunt het ook, as die ouwens van deur na Pier kom December maand, kan er nog altyd iets wees waarna tenminste gaan kyk. Moontlike, ek wil nie sê wine tasting, want dit is hier wynkelderie, maar dit is soos Raadslid Jacobs gesê, dan moet mense gaan kyk dat die sonering en dit te goed. En so daar gaan 'n baie langer pakproses wees, en dit gaan nie, dus die skuur gaan nie toestaan vir 8 maande van die jaar of 9 maande van die jaar en dan nie 3 maande staan nie. Dit is produksielyne en wat geskep gaan word, verskillende produksielyne. So, dit gaan verskriklike waarde tot ons gemeenskap toevoeg. En wat die dag ook by die gesprek uitgekom het van, toe ons op die perseel gewees het, dat as by die teenwoordigers, ek het hulle name geluist daar, was daar ook redelike opgewondenheid oor die feit dat dit moontlik die trigger is vir al die ander kleinhoewes wat daar afloop vanaf erf nommer 1111, die ander 12 kleinhoewes wat dan gaan oorstaan of wat daar oorgebly het. So as dit die realiteit is, dan is hier 'n wonderlike geleentheid vir die raad. So Speaker, dankie maar Raadslid Oktober. Ja, Speaker, Raadheer Jantjies het nog iets te sê. Dankie, Speaker. Dankie. Dankie, Speaker, ja. U weet, wanneer het kom by die vervreemding van grond, dan moet die raadslede net goed geadviseer word. En die punt wat vooral die voor ons is, volgens my is ons enige grond wat ons vervreemd moet, nie, maar daar is ons maagbare nie. En volgens die agenda punt is het meer as maagbare. Maar die finansmense moet ook vir ons net reg adviseer. Ek meen, hulle moet, ek weet nie wie daar is van die finansies nie, dit gaan nou hier oor grond. En hulle moet vir ons as raadslede reg adviseer. Dan natuurlijk ook, as hierdie grond vanoggend, byvoorbeeld, die aanbod, minder gewisse dan maagbare, sal ek dit nog altyd ondersteun het, om rede, dit is ook soos die municipale bestuurder sê, dit is 'n baie grote prentjie, dit gaan oor broodnodige werksgeleenthede, en van al vir daardie gedeelte, daar by die pier, nie net vir die pier hier, vir die grote Kapergallis, om rede hierdie mense het, by hulle pakstoor in December, het hulle vir ons meegedeel, dat hulle gebruik gemaakt het van amper 1000 werksgeleenthede. So dit gaan ook baie, iets baie groter. En ons as 'n raad, as ons sulke geleenthede kry, moet ons regtig waar binne wetgewing, moet ons dit so gou as moontlik maak vir daai klas ontwikkelaars of besigheidsmense om aan die gang te kom. So baie dankie, excellent lyk om te hoor wat sê ons finansiemense. Dankie. Dankie, Raadse Jantjies. Burgemeester? Dankie, Speaker. Ek wil eindelijk net my stem voeg, speciaal dit wat Marius Moelie gesê het, en ook gedeelte dit wat Raadse Jantjies nou gesê het. Dink ons as raad moet het opweer teenoor die oorweldigende positieve effect wat hierdie werksgeleentheid potentieel na Kapergallis kan bring. Ek was ook telke maal in gesprek met die eienaar, en wat Marius gesê het, dit is waar dat hy al reeds by June, July die stoer wil in gebruik neem. En ons as leierskap
ons moet weten wat ons gemeenschappen aangaat. Hoeveel honger er is en hoeveel mensen ons dat oor die tijdperk moest voelen. En als jullie stoer voor die aantal maanden wat Marius sê, die weet soveel werkselende kan skep. En ons praat hier van tussen 500, 600 mensen. Om hoeveel of amper een halve jaar werkselen te gaan skep en wat de impact het gaan maak op die nood in ons huise. Dan sal ek soos Raadheer Jantjies ook sê, dat ons wetenwaar nou, dat is geleentheid om die innovativeness te neem, om out of the box mondelijk in die Kaapagallas te brengen. Dit gaan niet makkelijk weer komen. Dit is op die deerdrumpel van Kaapagallas en Grabouw. Ek het ook al een gesprek gehad dat ons moet ook met hom gesels en hy is ook vir gesprek dat op die oomblik is daar ook ander mense wat ingebring word wanneer het paktijd is, maar daar is nog die mense van, jy weet Struispijnie, hy kom met bus en hy kom al mense op bedaarstop, hy gebruik mense op Napier, maar hy gaan ook mense al op Gaanspijn aan die alle omliggende plaatsen. So ek wil baie graag dat ons, as ons hierdie paks doorkry, dat ons met hom gesprek voer, daar is nog plekke soos Aniston, daar is plekke soos Struispijn, daar is Elim, daar is Protem en Klipdeelse mense wat oral oorwerte waar net binnen die grens van Kaapagallas, want het kan ook effect het op onze informele areas. So dit is, hy is oop vir die gesprek, en ek wil baie graag vat dat ons hierdie geleentheid moet al by arms en hande aangryp. Baie dankie. Dankie burgemeester, ek sien raadslid Danny is in. Wat is Danny? Ek sien jou hand is op. Môre speaker. Môre almal. Speaker, ek ondersteun 100% die initiatief, maar wat ek net wil vra is dat daar moet ook net gekyk word dat soos, daar was verskeie vergaderings in die informele settlement waar die mense geklaarde dat die meerderheid mense wat die geleendhede gekry het is buitenlanders. Dat daar ook net moet aandag geskenk word dat dit kan nie wees dat die meerderheid werkers buitenlanders is en dat die minderheid van die mense wat bly in die Kaapagallas omgewing. Dankie speaker. Neem kennis daarvan. Goed, as ook een hand, Raadslid Jacobs. Speaker, baie dankie vir die opvolg. My eerste vraag ten opsigte van die impak wat hierdie verkoop gaan hê op ons waardasierol is nog nie geantwoord nie. Tweede, en dan wil ek nou net eers teruggaan om te sê, ek is baie positief oor die aansoek en oor die ontwikkelingsmoontlikheid vir ons gebied en vir dit wat die effect wat het gaan hê. Maar ons as raadslede moet vandag besef dat ons is nie primair werksverskaffers in hierdie distrik nie. Ons is primêre dienstelewering organisasie wat die toepassing van ons beleide streng moet navolg. Ons is besig om vandag uitsonderings te maak op beleide en op prosesse wat gevolg moet word om iemand te help. Nou, ek het nie een probleem om iemand te help nie. Al wat ek vir julle vandag sê as raad is ons skep presedente deur goed te fast track en byvoorbeeld soos die antwoord het gekry rondom die zonering. Ek is jammer, ek aanvaar nie die antwoord nie. Ek sal dit graag op skrivel kry van die stads- en streekbeplanning afdeling, want enige waarde wat toegevoeg word tot 'n primêre landbouproduk verander die zonering. Dan is ek terug by EIS ensovoorts. So ons begin nou, ons wil nou nice wees vanoggend, ons kan nice wees, ek het nie probleem om nice te wees, maar ons tree op teen ons eie beleide, ons eie prosesse en eie tydlyne en dit gaan vir ons haap. Goed, baie dankie, dankie vir al die insette. Speaker, raad jy rankies vir God nog verder praat? Okay, dis die laaste ene. Dankie, speaker. Dankie, speaker, ja, speaker, ek wil nie, ons moet verskil oor sekere goed nie, maar het is soos raad, Jacob sê, dat die raad is nie daar om werksgeleenthede te skep nie, maar die munisipaliteit moet daar wees om 'n omgewing te skep waar ontwikkelaars kan kom ontwikkel, dat daar kan werksgeleenthede kom, en dit is hoe ek so goed voorstaan raad. Ons moet 'n omgewing skep, laat mense kan kom belê in ons. So dit is die rede hoekom ek hierdie proses 110% ondersteun. Goeie. Baie dankie Raadse Jantjies. Goed, kan ek nou 'n voorstel kry vir die aanvaarding van die bestuursaanbeveling? Evelyn Sols stel voor vir die aanvaarding. Raadse Sols, dankie, jy sekondant. Marjorie Oktober, sekondeer. Goed, baie dankie. Goed, MM.
Dan kan ons aangaan naar die volgende punt toe. Ja. Baie dankie, speaker, baie dankie, raadslede. Die volgende punt op die agenda is 11.2 en dit gaan oor die vervreemding van ook een stuk grond, erwe 852 en 857 te Streysbaai aan LTN Properties, eiendomsbeperking. Speaker. Excuse toch, burgemeester? Ja, ik denk dat het net recht dat u als die spreker vraagt, je weet, met die verschillende weergaves of gevoelens van de raadsleden, is dat die een paar gaan varen of dat die net vraagt of daar enige tegenstem is? Burgemeester, dit is enige raadslidse prerogatief om sy tegenstem aan te tekenen. Speaker, in dat geval, ik heb mijn hand opgesteek, so dan kan u myne automatisch aanvaar as het teenstem. Baie dankie. Goed, MM. Oké, speaker, ons is by 11.2 van die agenda, die vervreemding of ontwikkeling van erwe op 852 en 857 te Streysbaai. Speaker? Ja, kan maar aangaan. Oké, so sien die doel van die verslag is om oorweging te skenk aan eiendom 852 en 857 vir LTN Properties, om dit te vervreem. Die voornemende koper is basis gebied tot einde maart 2021 om een finale voorlegging aan die raad te maak. En misschien het hier ook rondom die dringendheid van hierdie aangeleentheid, hoekom op een speciale raadsvergadering is en niet die gewone raadsvergadering. Jy is in dieselfde concept om te kijken hoe ons ontwikkeling vinniger kan stimuleren en die omgeving te skep voor economische ontwikkeling in die area. Ons weet, dis ook nou al ontwikkeling wat nou al baie lang aankom en ons het versoeken gekry van die ontwikkelaars om te kijken hoe ons hierdie vinniger kan afhandel. Speaker, so die doel van die verslag is op bladsy 4 en dan ook die achtergrond, sorry nie, op bladsy 4 nie, is die achtergrond is ook dan op bladsy 9 van die agenda. Die bestuursaanbeveling is basis dat aangezien die raadsreeds in beginsel goedkeuring verleen het vir die vervreemding van die gedeeltes rond 852 en 857, dat die raad die gedeeltes nie vir munisipale doeleindes op hierdie stadium benodig het, en dat die vorige raadsbesluit bekragtig word waar die vervreemding van erwe 852 en gedeeltes 857 Streysbaai aan LTN Properties goedgekeur word, dat die verkoopprys van 7.9 miljoen vir die uitgewyste 2.4 hektaar aanvaar word en dat die munisipale bestuurder gemagtig word om die ooreenkoms namens die raad te onderteken. Een ander bestuursaanbeveling wat ons net hier sal moet invul, wat ek dink is uitgelaat, is rondom die wetlike prosesse wat moet gevolg word. Wanneer die aard van die saak moet die raad se voorneme geadverteer word vir publieke kommentaar en dan ook natuurlijk die ander wetlike prosesse wat daarmee gepaard gaan. Dankie, speaker. Dankie, MM. Raadslid Burger. Ons Raadslid Burger, jy is gemute. Raadslid Burger, jy is ook gemute. Daar is hy nou. Daar is hy nou. Dankie, speaker. Ek wil net die raad attent maak op vorige besluite wat hierdie voorstel nou affekteer. Die notule van 10 December 2019 staan baie duidelik dat op 29 September 2016 het ons 'n besluit geneem en het lees beginselgoedkeuring verleen vir die vervreemding van een gedeelte van erf 857 Streysbaai vir die gebruik daarvan vir een poliestasie doeleindes en dan die voorwaardes. En dit is na een tribunaal verwys op 30 januari 2019 en die besluit is baie duidelik genotuleer.
Die sinnetjie lees, rezoning of portion A of 857 strikes by in terms of section 15 of the Cape Agulhas bylaw on municipal land use planning 2015 from undetermined zone to authority zone for police station purposes. So, as ons nou besluit neem, gaan ons ons oopmaak vir rechtsaksie van die politie, want hulle het formeel aansoek gedoen vir 1,5 hektaar op die noordwestelike hoek, en dis nog deurentyd vir hulle beloof, en of ons nou glo die regering het nie geld nie of nie, ons moet net die regte proces volg. So ek wil voorstel dat hierdie punt oorstaan, dat ons die administratie vra om met Colonel Govender in contact te kom en dat hulle bevestig dat hulle nie gaan bou nie, of dat hulle bevestig dat hulle wel gaan bou. Want hulle het meer as 1 miljoen rand spandeer op die planne wat ons gesien het, en die opmeet van die erf, hulle was daar met drones en. En as ons dit nie aan hulle die reg om te ontwikkel, honoreer nie, kan ons ons oopmaak vir rechtsaksie van meer as 1 miljoen, want vir hulle is dit 'n vruchteloze uitgawe. So ek dink ons moet net so 'n klein bietjie seker maak, ons maak nie hier 'n fout nie. My raai is dat hulle nie vinnig gaan bou nie, maar dis nie my besluit nie. Hulle moet dit vir ons formeel sê, sodat ons kan voortgaan met hierdie aksie. So ek stel voor die administratie kontak Colonel Govender en hoor wat hulle voorneme is met die bou daarvan, bou van die polisiestasie. Dankie, speaker. Dankie, Raadslid Burger. So, jy het jou voorstel, is daar sekondant vir Raadslid Burger se voorstel? Speaker? Ja. Raadslid Jantjies, sy hand is eers op om iets te sê. Goed, Raadslid Jantjies. Speaker, my geheue is weet ek nie of dit nog so goed is nie, maar ek verbeel my, ons het mos toe hierdie versoek na die raad toe gekom het, toe ons gesê, laat ons gaan dit skuiwe net ook aan die pad daar by die krasstasie, gaan op die gedeelte, wat het daarvan geword? Jy sê, dit is baie belangrik, en ons het dit, ons moet seker maak, wanneer ons gewoon vir mense aanbeveel, soos byvoorbeeld hierdie gewoon wat ons nou vir die mall, daar het ons so'n paar maanden gelede besluit, dat ons gaan nie, toe hierdie ontwikkelaars het verklein het, dat ons gaan nie fase 2 vir hulle uitsluitlik vir hulle nie. As daar ander kopers kom, gaan ons dit beskikbaar stel aan ander kopers. En ons moet dit seker maak met die politie op. Die politie kan nie, ons wat bitte graag een politiestasie in die omgeving verstrysbaar hee, maar hulle kan ook nou nie vir tyd en ewigheid die grond, wil hee, en daar gebeur niks, en daar kom ander mense vir broodnodige ontwikkeling in Strysbaai, en ons kan dit nie vir hulle gee nie. Kan hulle net vir my sê, wat het geborg van die grond, wat die raad aanbeveel het laatsaan, en het gaan geen verskil eindelijk maak nie, want het is recht laatsaan, het is net voor die pad, so kan hulle net vir my bietjie meer inligting gee, want ek het nou nie voor my. Goed. Dankie, Raadse Jankies. Het enige iemand inlichting rondom dit, kommentaar rondom dit? Burger. Raadse Burger. Jy is gemute. Dankie, speaker. Raadse Jankies is correct. Ons het op een stadium probeer om die bou van die polisiestasie in die oorkant te skuif na erf 1257, wat intussen vir Kusasa beloof is. So hulle het tot einde maart om hulle deposito te betaal, en hulle gaan nie toelaat dat ons op die erf nou 1,5 hektaar uitsny nie. Dis die een kant van die munt. Die ander ene is, dat die Colonel Govender het gesê, die geld het hulle spandeer het op die beplanning en die planne en die argitekfooie en, is vir erf 857. Die moment wat ons vir hulle perseel op 'n ander erf gee, dan is dit weer eens 'n kwestie van 'n vrugtelose uitgawe
ons ambtenare weet hoe dit werk. So, ons kan nie net lukraak besluit, ons geef hulle een ander perceel en dink dit sal so werk nie. Ons moet van hulle af onderneming kry, dat hulle nie meer daar gaan bou nie, of indien hulle in die toekomst gaan bou, dat hulle tevrede sal wees met 'n ander erf. Dan kan ons daai paadjie volg. Maar ons moet nou eers by hulle hoor, of hulle gaan bou, en of hulle planne om in 2023, soos hulle beloof het, met constructie te begin, of dit nog staan, alvorens ons enig iets kan besluit. Maar ons kan hulle net na aan 'n plek toeskuif, nie behalwe as hulle vir ons toestemming gee om het te doen. Maar hulle woorde aan my was, dit is 'n vrugtelose uitgawe, en hulle is nie so opgewonde daar oor nie. Dankie, spreker. Heer Raadsel Jankies. Spreker, kan nie my hoor? Ek kan my praat. Hoor jou? Spreker, ek kan nie verstaan nie goed wat daar op die tafel, dis vir my nuus. Ek meen, hier sit ons met die agenda pin, wanneer het die mense hierdie goed met die raad gekommunikeer? Ek sien aan die huisel en nou wil ek communikeer met raads en burger, hy was in die raad nie, hy is een raadslid. So ek verstaan nou nie die miserietie. Ek meen dat die raad was langer. Ek meen dat ons hier vandag hier gesit, en ons sit met inlichting van raads en burger, met sit en ons as raad, en het die. So dit is onaanvaardbaar vir my. So dat met die, ek meen, ek verstaan het hier, dat kan ons ander manier gevinde. Dank je Raadsheer Jankies. Burgemeester? Burgemeester, spreker, wat Raadsheer Burger gesê het, dit is wat die Raad in die notule het. En as Raadsheer Jankies, hy verstaan dit nie, dan moet hy miskien sy geheue verfris. Dit het die raad, ek wil net seker maak, die raad, dit is in die raadsnotule, wat die raad oorpraat het. Daar was gepraat dat ons die grond uithou vir die polisie. Dit is, dit en dat die potentiële ontwikkelaars rondom dit ontwikkel, of kom het voorstel. Hulle het gekom met die grootste stuk, en die laaste een wat hulle gekom het na die raad toe, nie na raadslede, na die raad toe, is dat hulle, jy weet nie die volle erf wil ontwikkel nie, maar het in fases ontwikkel, en die wijkskomitee het aanbeveel, dat ons nie, jy weet, die tweede fase vir hulle moet uithou nie, maar dat ons is eens dat die eerste fase gee. Ek is net, dat ons dringend, dat ons baie ernstig en dringend met Govender in gesprek tree, of jy weet, of hulle soos Raadsheer Burger gesê het, dat of hulle van voorneme om ons te bou, ons ken ons nou ook al, die weet, hulle sê en hulle doen, maar dat ons nie aan die lintjie gehou word vir potentiële ontwikkelings in die area, die weet, versus een polisiestasie wat moontlik nooit sal kom nie. En dat ons so gauw as moontlik binnen die volgende weke uitklaring kry. Want hierdie aansoek van die polisiestasie, Raadsheer Burger het datums genoem, wat nou daarna gaan bevestig, wanneer het hulle aansoek gedoen, wanneer was die bevestiging gekry, wat was die spesifieke raadsbesluit, en dan moet ons dit probeer dan uit die weg ruim, om een weg te maak vir potentiële ontwikkelings dat wel sal plaasvind. Dankie, burgemeester. Sien jou hand is op. Ja, baie dankie Stieke. Ek dink wat gebeur in hierdie geval is die rede hoekom ons hierdie item basis na die spesiale raadsvergadering toe bring, is juist omdat ons wil kyk hoe ons hierdie ontwikkeling sê maar kan fast track. As daar nou inligting op die tafel kom wat vir ons aandui dat dit daar mag 'n moontlike speek in die wiel wees, dan maak dit in my opinie mos net sin, en ek sal adviseer dat ons dan nou liewers dit die eerste rug hou, want dit is een fundamentele aspek, wat kan veroorsaak dat die proces nog verder vertraag word. So ek sal liewers adviseer, let's rather take a step back, have the engagement with SAPS, if SAPS confirm, listen here, sorry, ons gaan nie meer in die onmiddellike toekomst of afsienbare toekomst een polisiestasie bou nie, dan het ons natuurlijk die inlichting, en ek stem saam met wat Raadsheer Jantjie sê, dan het ons die inlichting op skrif, dit kom van hulle direct, maar dan weet ons ten minste die proces om die ontwikkeling te vasttrek, kan nie verder vertraag word nie.
So that is in my opinion net, wat my means that a sensible approach towards this whole development. Ja, dankie speaker. Raadsheer Jantjies, wil gou weer iets sê, dankie. Ja, speaker, ek stem saam wat jy hulle wil doen, en ek wil net vir jy sê hulle, ons debatteer nou goed, ons wil nie in argumente betrokken raak, maar ek wil daarom ook net vir die burgemeesters geheer verfris, toe ek begin praat het oor hierdie proces, toe ek gesê, ek weet nie of my geheer so goed is om te onthou nie, want om rede, hier is geen documentatie aangeheg voor besluiten nie. As daar die vorige besluiten aangeheg is, dan sal ek nie sikker goed vraag nie. Maar ek stem volkome saam. Ons moet een poging aanwend om die ontwikkeling so gauw as moontlik. Ek sit met die voorstel. Ek het simpel idees in my kop, maar ek kan dit nie doen. Ek meen, as ons dit gebeur het wat Raadslid Burger gesê het hier, dan het ons lang al weg gemaakt aan my. Maar ek meen, ons daar aan die kennis af van nie. So, laat hulle die volg, daar is ander oplossings. Daar is ander oplossings. Goed, dankie Raadse Jantjies. Goed, ons het een voorstel van Raadslid Burger dat ons hierdie punt terugverwijs, dat die nodige inligting by mekaar gemaakt word en dat een gesprek gevoer word met SAPS rondom dit, is daar een secondant vir die voorstel? Secondeer, speaker. Raadslid Saul. Raadslid Saul. Goed. MM, sal u kyk na die aangeleentheid en die vergadering belê in samenwerking met Tracy rondom dit, sodat ons hierdie goed by mekaar kan kry en die regte inligting kan kry. Ek neem aan, ek weet nie hoe vinnig julle dit kan doen nie, maar dat dit heel moontlik na die komiteevergaderings toe kan gaan wat oor volgende week op Vrydag plaasvind. So kyk maar wat julle kan doen, miskien is dit goed wees as ons dat die komiteevergaderings toe kan neem. Ja, nee, ons sal onmiddellik werk maak daarvan spieke, ons sal seker maak dat ons die rolspelers so vinnig as moontlik by mekaar kry om al hierdie onduidelikhede uit te klaar en dan seker maak dat die item dan alweer na die relevante komitee verwys word vir oorweging. Baie dankie, spieke. Goed, baie dankie. Goed, dis die einde van die vergadering dan, raadslede, baie dankie vir julle insette en vir julle geduld en 'n rustige dag vir julle verder. Tot ziens. Dankie, tot ziens.